Ek gaan vir julle 'n resep gee vir gegeurde laventel badsout wat jy nie ten duurste by die winkel hoef te gaan koop nie. Wat jy benodig is 'n mooi glashouer om dit in te bere, grove sout, aromatiese laventelolie, gedroogde laventel, gedroogde lemoenskil, 'n maatkoppie en jou glashouer om dit in te meng. Neem 'n koppie grove sout en 'n teelepel van die aromatiese laventelolie. Voeg je gedroogde laventel en een gedroogde lemoenskil bij en meng. Gooi dit nou in jou glashouwer om weg te geven patiënten of sommer self lekker in die bad te ontspan. Jy kan ook experimenteer met enige ander geur.